Sy's 'n vrou met 'n houding, ja. Sy soek 'n houding, nie net 'n bling nie, maar 'n anker vir die hart wat krimp. Sy wil jou vrou wees, jou sielsgenoot en jou gees. Laat vry voel verby die mure in die diepste stilste wees. Sy soek jou om te luister, verby die masker, deur die pyn, om te verstaan wie sy is in haar diepste binneste hart. Sy is die dokter van 'n hardwerkende pa, wat alles vir sy dokter probeer gee. Maar elke man wat in haar lewe kom, laat haar verlore voel, soms alleen met stilte wat swaar op haar hart lê. Sy dra geheime seer en verlange wat niemand sien. 1000 vrae wat draai en draai sonder einde, skadu van pyn wat haar soms te laat staan, en drome wat wag op lig wat haar kan bevry. Sê my wat het gebeur, sê my wat het gebeur. Met ware liefde, is daar nog so iets soos ware liefde? Sê my wat het gebeur. Sy kort net 'n man wat haar kan bystaan, kan vashou, wat die vuur in haar siel kan hanteer, kan weer opbou met respek, ja, diep, egte, onwrikbare respek. Wat haar kan beskerm, haar hand vashou op die pad se trek. Nie net vandag nie, nie net môre se belofte, maar elke liewe dag tot die einde. Sonder 'n twyfel, sy is moeg vir die leuns, die korttermyn passie se vlam. Sy soek 'n hawe, 'n toevlug, 'n man wat vir ewig saam haar kan staan. Want elke man wat in haar lewe kom, laat haar verlore voel, soms alleen met stilte wat swaar op haar hart lê. Sy dra geheime seer en verlange wat niemand sien. 1000 vrae wat draai en draai sonder einde, skadu van pyn wat haar soms stil laat staan, en drome wat wag op lig wat haar kan bevry. Sê my wat het gebeur, sê my wat het gebeur. Met ware liefde, is daar nog so iets soos ware liefde? Sê my wat het gebeur. Die houding is net 'n muur, 'n pantser teen die seer. Die harde houding is 'n soeke na sekuriteit vir meer. Sy wil glo in die sprokie, die hart wat heel kan word. As iemand net sien wat agter daardie woede is. Sy is nie moeilik nie, sy is net moeg vir al die stryde wat sy veg met haarself. Sien my, hou my vas en lei my uit die naglig.